Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les Summit SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons geheteks vir hierdie week van ons Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6 en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke openbaring 14 vers 6 kom ons opan met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir hierdie nuwe dag se les baie dankie Hemelse Here dat ons weer die woord kan open en daaruit kan leer ons bid hier, dat u ons sal seën in u woord vandag ons bid dit asseblief in Jesus se naam amen Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het weer vir Witsberg saam met ons vandag om die les te bespreek. Wits, baie dankie vir jou moeite wat jy doen om hierdie lesse saam met ons te bespreek. Dit is 'n plesier om David. Ons is by Woensdag 12 April aan die ganse wêreld. En die les vra ons moet weer kyk na Openbaring 4 vers 6 wat ons gehete teks vers is. Dan word die vraag gevra: Wat is die rykwyte van die verkondiging van die ewige evangelie? Waarom is die antwoord hierop so belangrik vir ons as 'n kerkgenootskap vir ons roeping en ons sending in die wêreld? Nou kom ons kyk gou weer Openbaring 14 vers 6 sê: En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde, aan alle nasies en stamme en tale en volke. So baie duidelik sien ons hierso dat hierdie ewige evangelie aan elke nasie, stam, taal en groep verkondig moet word. Met ander woorde, hierdie is 'n globale, wêreldwye, internasionale boodskap wat na die hele wêreld toe moet gaan. Wits, wat kry jy uit die uit? Soos Openbaring 14:6 sê, "Gaan verkondig dit aan alle nasies, stamme, tale en volke." Dit beteken dat dit so wyd is dat die ewige evangelie alles in beslag moet neem. Dit vereis dat ons alles moet gee vir God. Amen. Amen, dit is baie baie waar. Die les vra ons om kyk na Matteus 28 vers 19 en 20. Dan vra hulle hoe oorvleuel hierdie verse met die eerste engel boodskap. Matteus 28 vers 19 en 20 lees: Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou weer is die vraag hieso is, hoe oorvleel hierdie verse met die eerste engele boodskap? En die eerste engele boodskap is dat dit verkondig moet word hierdie evangelie aan die hele wêreld, alle volke, tale, mense. En hier word dieselfde idee gegee wat sê gaan dan heen maak disipels van alle nasies. Nou alle nasies sluit in soos wat ons sien in hierdie eerste gedeelte wat sê dat dit gaan na al die bewoners van die aarde, aan alle nasies en stamme en tale en volke. Ehm um, baie duidelik om deel van van hierdie evangelie verkondiging, hierdie uh, ewige evangelie te wees, beteken dat ons deel gaan wees van iets wat baie groter as onsself is. En hierdie is 'n behoefte wat almal van ons in ons het. Is 'n diep behoefte om juis deel te wees van iets wat groter as ons is. Dit is hoe ons geskape is. Wiets. Niks is meer inspirerend, meer vervullend of meer lonend as om deel van 'n Godgegewe beweging te wees nie. Een wat Hy op die been gebring het, ten einde 'n taak te verrig wat te groot en ingewikkeld is om deur enige een alleen beantwoord te word die opdrag wat die Here hier in Openbaring 14 deur gee is die grootste taak waartoe die kerk al ooit geroep is dit is 'n enigste oproep ons moet ons lewens aan die hemelse mees verhewe taak wy naamlik om God se onpylbare liefde net voor die wederkoms van Christus aan die mensdom te openbaar amen amen die vraag aan die einde van die dag Vra soos volg: Dink aan 'n keer toe jy by iets groter as jou eie lewe betrokke was. Hoe het jy dit ervaar? Hoe help daardie ervaring jou om die hoofboodskap van vandag se studie beter te verstaan? 'n Groter roeping as die kry jy mens nêrens nie. Om 'n werktuig in die hande van die Skepper van die kosmos te wees en sodoende 'n ewige verskil in die wêreld te maak. Brei hieroor uit. Ons hoor baie graag van u en die kommentaar gedeeltjie onder gesels baie met ons. Dink aan die gedagte dat dit wat ons hier vir die Here doen, die die verkondiging van die evangelie. Ehm um, watse maat ons ook al bydra tot hierdie verkondiging van die ewige evangelie veral hier in die laaste dae. Die gevolge is nie tydelike gevolge nie, maar dit gaan ewige gevolge hê dit gaan nie impak op mense se lewens maak op my eie lewe maak vir die ewigheid en dat ons deel is van hierdie groot boodskap en dit wat hier op die aarde gebeur en hierdie ewige evangelie wat verkondig moet word geniet nie die aandag van alle stamme tale en volke op die aarde nie maar dit is nie net internasionaal hier dit is ook universeel alle lewende wesens in die heelal se so belangstelling is hier wat op die aarde aangaan. Sy aandag is op die verkondiging van die ewige evangelie wat na die hele wêreld toe moet gaan en ons deel daaraan. Wat 'n groot voorreg dit ons deel kan wees van iets wat soveel groter as ons is. Wat 'n groter voorreg kan daar tog wees? Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons die eer kan hê om deel te hê aan die verkondiging van die ewige evangelie. Hemelse Vader om deel te wees van iets so groot wat te doen het met die ewigheid wat sy gevolge gaan loop tot in alle ewigheid waar mense gered gaan word van die ewige dood. Hemelse Vader, ons sal seker nooit besef die grootheid van hierdie eer nie. Help ons Here asseblief dat ons waardig sal wandel hierdie groot eer wat U op ons neerge lê het. Baie dankie Here dat U ons deel maak van u werk hier op aarde. Mag u ons asseblief seën Here dat ons u werk net vorentoe sal vat. Die werk sal klaarmaak. U ons kan kom haal en ons huis toe vat. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy was. Ons ongeskakkeld vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykesteen.